kom je, hè? Kom eens bij mij. Kom eens. Hallo, hallo. Bully. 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 Bully, kom eens zo. Kom eens zo. Soos julle weet het ons net voor die lockdown begin het, eigenlijk in die begin van die jaar af al, een DBV project geloods waar ons so bietjie die DBV wil help wat sukkel om in moeilike tye hulle diere te voed en hulle mense te betaal, want hulle is 'n organisasie wat afhankelijk is van skenkings. En ek denk julle kan met my saamstem dat die lockdown tydperk vir die diere soos vakantie is. Al hulle mense is by die huis. En ons het drie van hulle. Hierdie een is Bella. En dan Adam in die middel wat julle al gesien het in die verlede. En dan een nieuwe lid van ons gesin wat in die verlede in een hok gebly het. Soos wat het ook by die DBV waar is. Sy naam is Boelie. En soos julle kan sien is hy spekfris en gezond. En hy is ook nou in die hemel, want tydens die lockdown tydperk het hy een nieuwe huis gehad waar hy regtig kon hond wees, waar hy kon liefde kry en waar hy sommer net op 'n beter plek kon wees. En dit is nie vir alle honde op hierdie stadium waar nie. Party sit in hokke, wat baie erger is as ons wat in ons huise vasgekeer sit. Daarom wil ek julle herinner aan ons TBV projek en ek wil ook vra dat julle sal aanhou donasies maak. Baie dankie vir die van julle wat elke maand getrou oorbetalings maak. Ek gaan vir julle die SnapScan kode op die skerm sit. Ek gaan ook vir julle die bankbesonderhede van die gemeente op die skerm sit. En ek wil julle regtig vra dat, al is dit R50 per gesin, dat ons hierdie projek aan die gang sal hou. Want ons hondekinders het ook ons hulp nodig, soos wat ons self nou gefrustreerd is. Almal is nie so gelukkig om by 'n gesin te wees waar hulle liefde kan kry. Mag dit met julle goed gaan. Sterkte vir die res van die lockdown en onthou, ons is enige tyd hier as julle enige iets van ons af nodig het. Lekker dag.